Hierdie Sondag op Kwela. Ons maak kennis met Stean Skeepers, wie se wiskundige talente 'n sakrekenaar sal laat bloos. Bewonder Jandre Du Plessis se indrukwekkende grensoorlogversameling in Kimberley. Leer ken Bertus Albertse, wat 'n suksesvolle holistiese fiksheidsonderneming in sy braaikamer begin het. Op die bank vertel Marinus Du Plessis hoe hy die wêreld platski op sy waterponie. En dan kuier ons in Mossel Bay waar Fanus en Salome Buys kuns skep om hoop te vind midde die uitdagings van 'n breingewas. Dis Kwela hierdie Sondag om 6:00.